Ons kuier nie meer vandag met mekaar nie, en omdat ons vandag nie meer met mekaar kuier nie, kuier ons ook nie by die Here nie. En hy wil graag hê ons moet eintlik by hom kuier. Maar ons kuier nie by hom nie, want ons is te besig om te kuier. En ek weet daar skrifte wat sê, he will never leave you nor forsake you. Maar met dit in mind, dink bietjie daaraan. Jy kan saam iemand in die huis wees. Hy is daar, maar jy praat nie met hulle nie. Daar's partytjie wat hulle mail en Zia hier is, maar hulle is besig in YouTube in die kamer goed. Dan as die dag verby gegaan en dink ek het nie eens bietjie met hulle gepraat nie, want hulle was so besig met hulle goed en ek met my goed. So hulle is daar, maar jy kuier nie. So mense dink nie oor hierdie goed nie. Hulle dink wat the Lord is always with me, jy weet? Dit is true, the Lord is always with you. So jy kan enige tyd met hom kuier, maar jy kuier nie met hom nie. So Psalm, ek wil die King James lees hierso. Ek hier voor my het King James, Psalm 1. Nou daai woord is blessed is the man. Nou blessed beteken dit jy is fortunate. Iemand wat fortunate is. Daar's nie alle mense op hierdie aardbol is fortunate nie. Wat is die Afrikaans vir fortunate? Bevoorreg. Dis die Afrikaans, is die bevoorreg nie. Dit is 'n bevoorreg. Ag, dit is jou are fortunate. You are blessed. En dan die ander woord is envied. Daar's mense wat jou envy, hulle is jaloers op jou. Hulle is jaloers op jou. Is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. They do not walk in the counsel of the ungodly. Met ander woorde, hulle loop nie saam mense wat vir hulle raad gee. Counsel is 'n counselor, 'n raadgewer van die ungodly nie. Want dan is jy nie blessed nie. So ungodly people word nie geëintlik envy nie. Moenie geenvy word nie. Al het hulle hoeveel geld. Jy kan nie opkyk na hom omdat jy dink hy is blessed nie. En nog Christene kyk na groot ryk manne en dink daai ou is truly blessed. En die Here is hierdie Bybel is die manual wat geskryf is rondom man. Soos alle goed moes manuals het, wat sê die Here, blessed is the man that walketh not in the counsel van die ungodly, nor standeth in the way of sinners. Hy staan op die weg van die sondaars, nor sitteth in the seat of the scornful. Scornful is eintlik mense wat ons mokkers. Hulle mok jou. Hulle mok. Of lag vir jou. Hulle lag vir jou. Hulle lok jou uit. Hulle is mokkers. Hoekom? Want hulle dink jy stupid. Die meantime, die manual, die boek wat eintlik vir jou presies wil verduidelik wat is truly blessed, is die teenoorgestelde om juis nie saam hulle te loop, raad te vra vir hulle nie. Jy staan nie saam hulle nie, jy sit nie saam hulle nie, want hulle is eintlik mokkers. Mokkers eintlik van God. Hulle mok God. Ek lag hulle in die mou vir jou. Hulle lag vir jou stupidity. Hulle lok jou uit. But blessed,
vers 2. But his delight is in the law of the Lord. So blessed, jy is baie blessed as jy his delight, your delight. Wat is light? Jou lig, jou kennis, jou wysheid en goed kom van hom af en nie in die counsel of ungodly, unrighteous men nie. Your delight, jou lig en dit wat jy jou in delight, jou blydskap en jou happiness is in the law of the Lord. So party ouens is so erg teen die law. Maar hierso, your delight is in the law of the Lord. So daar is nog steeds Daar is 'n law. Nie 'n law of Moses nie, maar the law of the Lord. Wat is die law of the Lord? Maklik. Love. Want hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele lewe moet delight in the law of the Lord. Okay? And in his law doeth he meditate day and night. Nou wanneer ons hierdie woordjie hoor, day and night, dan beteken dit maar net eintlik in ons taal 24/7. En dit beteken altyd. So you meditate on the law of the Lord, day and night. The law of the Lord is love. Bedink jy 24/7. Nou ons dink nie, want ons lees Bybel, maar ons meditate nie en ons bedink nie goed nie, maar ons is daarmee tyd wat ons dan kan sit en dink. So jy bedink constantly oor liefde. Liefde vir die Here, liefde vir jouself en liefde vir jou medemens. Want jy is blessed as jy dit bedink. Dan is jy blessed. Jy is envied. Mense met eintlik jou envy. Die sinners het anderwys wat hulle wil hê, wat jy dink om jou te bless, maar dit is nie, kom nie so nie. Jy is eintlik nie gebless nie. Daar skrifte wat sê vir die ryk mense, Paulus sal vir Timoteus sê, skryf vir die ryk mense en sê vir hulle moet nie rykdom graag wil hê nie, want so nie verval hulle in allerhande deceits en hulle deurboor hulle met baie moeite en baie pyn en lyding. Dis kwaai. So mense wat die Here nie ken nie, verstaan blessing op 'n way. Maar wil jy truly geenvy word en gebless word en bevoorreg wees, moet jy dit bedink. Wat bedink? Jy bedink die liefde, the law of the Lord, 24/7, day and night. Hoe kan ek liefde bewys aan die Here? Hoe kan ek liefde bewys aan myself? En hoe kan ek liefde bewys aan ander? And he shall be like a tree planted by the rivers of water. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by strome van water. That bringeth forth his fruit in its season. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by strome. Met ander woorde, daar's nie net een stroom nie, daar's nou baie strome wat jou voed.
Hoekom? Want jy bedink heeltyd liefde. Liefde aan die Here, liefde aan myself en liefde aan my medemens. Dit gaan jou plaas langs strome. Strome is life. En dan sê hy, that bringeth forth his fruit in its season. Nee, dit merk. Bring forth in its season. Met ander woorde, jy gaan so half in 'n rest in. Ek lewe om lief te wees vir die Here. En ek lewe om lief te wees vir mense. En ek moet lief wees vir myself. As ek lief is vir die Here en so, dan plaas ek my rondom strome. Ek hoef nie strome te soek nie. Ek hoef nie met moeite goed te doen nie, want ek is in die rus van die Here. Ek weet dat goed die regte tyd my pad langskom. Because it will bear fruit in its seasons. Maar hoor, his leaves also shall not wither. So jou leaves, wat eintlik jou groenigheid en jou blessing wys, want 'n boom wat kaal is mos nie groen nie, daar's nie lewe nie, so hy's nie eintlik, hy's bietjie draai. Maar as hy leaves op het, beteken dit mos, hy het juices, hy het finansies, hy het favor. Daai leaves sal nie wither nie. So jou blessing en jou gesondheid en jou life sal nie weggeneem word nie. Jy sal dit behou. It will not wither. Kan jy nou hoor? Ja. Al hoekom? Omdat jy constantly bewus is van liefde vir die Here, liefde vir medemense, liefde vir jouself. Leaves are all not wither, and whatsoever you do shall prosper. Whatever you do shall prosper. Hoekom? Want jy doen dit vir die Here, jy doen dit vir mense en jy doen dit vir jou. Maar uit liefde, want dis 'n 24 constant meditation op dit. Hoekom doen ek dit? So, Kobus is besig met 'n nuwe business. Hy gaan 'n karre se parte mooi afhaal en dan gaan hy hulle verkoop. Maar hy het nou afgelope 6 maande wat hy bou en breek en hierdie company nou mooi bou en regmaak. Maar dit moet net 'n ding wees tot 'n doel. Dit moet nie dit wees nie. Want die belangrikheid is liefde. So hy moet eintlik die werk wat jy het en die company wat jy nou oopmaak en jou besigheid wat jy moet oopmaak, moet 'n purpose hê. En daai purpose is vir liefde vir die Here, liefde vir jou medemens en liefde vir jouself. Want dan is jy blessed. Dan, as dit reg is, hoef jy niks verder te doen nie, want jy is outomaties 'n plant by strome van lewe. En die geld wat jy het, sal nie wither nie. Jou blessing sal nie wither nie. Hoekom het jy gefokus 24/7? Blessed is the man that his delight is in the law of the Lord. And everything you do, it prosper. Daar's baie keer goed wat ons aanpak wat nie prosper nie. Die rede daarvoor is ons doen dit nie vir die regte redes nie. En die rede is net om eintlik lief te wees vir die Here. Hoe kan ek my liefde aan hom bewys?
kan ek mense help? En hoe kan ek myself lief wees vir myself? Want die Here wil hê dit moet goed gaan met jouself. Maar jy kan al daai goed doen met nie hierdie nie, en jy's glad nie by strome nie, en jou blare verwelk en val af. Want jy sit in ungodly, jy walk, in ungodly counsel, jy standeth in the way of sinners, en jy sien saam mense wat eintlik God maak, en jou maak. Vers 4, the ungodly are not so. Hulle is nie. The ungodly is nie geplant by water. They are not so, soos wat ek nou oor gepraat het. But are like the chaff which is the wind driveth away. Chaff is vuil goed wat deur die wind gewaai word. Vandag is jy hier, jy lê net so 'n bietjie so, en dan kom daar wind op, dan waai jy, en dan is jy op 'n ander plek. Therefore the ungodly shall not stand in judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. Therefore the ungodly shall not stand in judgment. Hierdie judgment is nie in die judgment van eendag nie. Dit beteken in die judgment daagliks. Soos jy goed doen, want jy staan, jy kry counsel in, jou hart is vir geld en is vir alles wat nie regtig tel nie. En omdat jou motiewe en jou goed verkeerd is, withers alles, jy is nie by streams of life en jy kan nie rest in die werk van die Here nie. Jy kan, met ander woorde, die judgment wat nou teen jou kom, is jy maak dit nie. En nie, someday, in die einde van die dag gaan ons voor die judgment seat van die Here staan nie. Mense dink so, maar dis eintlik judgment against hulle goed. Ungodly are not so, they are like chaff that waai. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment. Hulle is eintlik rondwaai. Nor sinners in the congregation of righteous men. Congregation beteken maar net die groep van righteous men. Hulle sal nie saam hulle kan staan nie. So wanneer al die ander mense eintlik rondgewaai word, bly jy staande. Hoekom? Want jou meditation is op die Here se liefde, lief vir mens en liefde vir jouself. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. The Lord knoweth the way of the righteous. As hy sou sê, he knoweth the way of the righteous. Daai knoweth is nie net hoe hy weet van die way van righteous men nie. Daai knoweth is 'n baie diep woord nou. Daai knoweth beteken hy protect daai way van die righteous. Hy is in that way of the righteous. Hy bless daai way of the righteous. Hy is een met daai way of the righteous. Okay, so dis nie net, oh, he knoweth the way of the righteous, I know the way of the righteous. Nee, dis al hierdie goed, hy's into it. Want daai nou beteken intimacy, into it. Hy's into it. En of course, as jy dan nou mediteer op liefde, op the law of the Lord. Alright, nou ek het begin deur te sê, dat die Here is altyd met ons, maar ons kuier nie met hom nie. Dit is belangrik dat jy met
kuier. Nou wonder mens, hoe kuier 'n mens met hom? Dieselfde is, jou vrou is in die huis of jou kinders in die huis, hulle is heeltyd teenwoordig, maar jy kuier nie met hulle nie, so met ander woorde, jy praat nie met hulle nie. Jy kommunikeer nie met hulle nie. So jy kuier nie met mekaar nie, kan jy sien? Dis belangrik om met die Here te kuier, al is hy constantly met jou. Kuier jy nie met hom nie. En met die kuier is die plek waar jy in hom ingaan. Want hy is langs jou. En Sondag toe sê ons, you must go beside yourself. Into him. Want at home beteken in Christ. So ek glo nie, as ek doodgaan, dan gaan ek huis toe nie. Ek glo at home is God en Christ, en wanneer ek in hom is, dan soos 2 Korintiërs 5 wat ons gelees het, beteken ek wil geovershadow, ek word aangetrek met my hemelse woning, wat Christ is, of wat God is, of hy is my jacket, of ek is beside myself. So ek kuier by hom, want jy kan saam hom wees, I will never leave you nor forsake you. Hy sal heeltyd met jou wees. Nou sal party mense sê, ja, maar wag so 'n bietjie, die Here is binne in my. That's also true. Maar as jy die Bybel reg verstaan, al is hy binne in jou, moet jy nog binne hom wees. Want daar is 2 dele waar jy jouself, hy in jou inkom, en wanneer jy jouself in hom plaas. En ek sê in Christ, volgens die Bybel, mense lees, wanneer Christ in hulle is hulle geblessed. Maar dis waar, want jy's 'n kind. Maar dit wat ek vanmôre oor praat, en truly blessed is wanneer hy in jou is, en jy in hom. So jy moet beside jou gaan, deur te kuier. So dit beteken, jy moet heeltyd besef, dat jou vrou en jou kinders is in jou huis. So hulle is met jou, hulle is nou nie in jou nie, maar hulle is met jou, maar jy kuier nie met hulle nie. So jy moet heeltyd weet, die Here is met my. Maar dit help jy nog nie, want dit is nie die hele ding nie. Jy moet vir jouself sê, die Here is met my heeltyd. Maar as jy dit dan nou besef, die Here is met my heeltyd, hoekom praat jy nie met hom nie? Hoekom kuier jy nie met hom nie? Want sien daai woordjie meditate. (24/7) beteken nie om op die bank te lê en hele dag 24 ure 'n dag te lê en die skrif te lees en te sê, blessed is the man that, blessed is the man that, blessed is the man that walketh, blessed is the man that walketh not in, blessed is the man that not walketh in the council. Jy mediteer op die woord, want sien die pastore leer nie vir die mense eintlik, wat is meditate nie. Nou voel almal sleg, ons weet ons mediteer nie, en hulle bly preach vir die mense, meditate, en dan dink hulle, vandag het verby gegaan, ek het nie gemediteer nie. Kan julle hoor? Dis nou mos maar weer daai tune. Meditate. So dit is awesome, as jy die dag tydjie het, en jy vat sy woord, en jy lees dit, en jy bedink dit. Want dit is een van die ways wat jy meditate. Meditate is jy gaan kuier by hom. Party mense in die Christendom, as hulle hoor van meditasie, dan dink dis oosterse goed, nee, ons moet wegbly. Maar eintlik meditate beteken kuier.
jy gaan kuier by hom. Want hy is by jou, maar jy praat nie met hom nie. Nou, met die tyd, kuier by hom. Met ander woorde, ek help julle om te mediteer. Wanneer Kobus in sy bakkie ry, dan sit hy nou sy CD op. You're a good, good father. Yes, you are. You're a good, good father. Yes, you are. Nou sing dit. Wanneer hulle dit sing, en jy hoor hulle sing, you're a good, good father. Yes, you are. Dan sit jy en jy bedink, he's a good, good father. En jy sê dit vir hom. Die oomblik wanneer jy jou oopstel, dan beteken dit, jy kuier nou by hom. As die musiek net speel in die agtergrond en jy ry, maar jy bedink wat jy gaan doen die dag, dan is dit net musiek. Maar wanneer jy musiek speel, of wanneer daar 'n preek is, of wanneer jy enige iets bedink, en jy plaas jouself, jy connect met hom, dan kuier jy met hom. Want jou vrou en jou kinders kan in die huis wees, en hulle kan by jou wees, maar jy connect nie met hulle nie. Hoe connect jy met iemand? Jy connect in gedagtes en in woord, in kommunikasie met hulle. En al is dit deur musiek, al is dit deur Bybel lees, al is dit deur gebed, al daai goed is eintlik meditasie, mediteer of kuier met die Here. Wat jou help, want die oomblik wanneer jy met die Here kuier, dan is hy's daar. Jy moet mos vir jouself sê, you will never leave me nor forsake me, so hy's heeltyd met my. So jy kan 24 hours a day, as jy wakker word en besef jy is met my. Kan jy mediteer en 24 hours, but blessed is he who finds his delight in the law of the Lord. En wanneer jy mense ontmoet, dan is jou meditasie op liefde. Jou fokus is on the law of the Lord. Jy hoef nie nou te mediteer op skrif nie. Wanneer jy iemand ontmoet, en jy sê, hallo, jy is by OK, Nietel, vrou, en sit daar, sy sê, hallo, hoe gaan dit met jou? Ja, is 'n wonderlike dag. Mag jy gebless wees vandag. Jou liefde, jy mediteer, jy deel dit, jy is op daai oomblik besig om liefde te toon, want blessed is the man wat his delight vind in the law of the Lord. En dit beteken om liefde te deel, by die til, by die joggie, by die huis met jou kind, met jou vrou, met alles. Die oomblik wanneer jy dit doen, wat doen jy? Jy kuier, jy mediteer. Want jou delight is in the law of the Lord. Ek hoop julle hoor wat ek sê. Dit beteken jy is gefokus op liefde. Dit beteken jy deel liefde uit. Jy bedink liefde. Wanneer musiek speel, en hulle sê, you are, yes you are, yes you are. You are a good, good father. Whatever hulle sing en goed, dan sê, Lord, he is a good, good father. Daai oomblik, kommunikeer met hom. Wat doen jy met hom? Jy kuier by hom, en wanneer jy by hom kuier, is jy blessed. Want hoe dit werk, is die Here dit so gemaak. Whatever jy vir hom sê, en whatever jy vir ander doen, ontvang jy daai ding.
Hierdie is so awesome woord wat ek met julle vanoggend eintlik deel. Jy hoef niks te gaan doen nie. Jy is net. En omdat jy is jy perfect. Want die liefde wat jy het vir die Here en die liefde wat jy het vir jouself, deur dit te aanvaar wat hy vir die kruis, op die kruis gedoen het vir jou, en die liefde wat jy het vir jou medemens, dit deel jy met hom. En die way, hoe jy gebless is, as jy vir die Here sê, Lord, U is so goed, dan gooi jy dit terug na jou toe. Dan sê hy, jy is 'n baie goeie kind. Jy het moeilikheid as jy daaroor jy is nie 'n goeie kind nie. Dan hoor jy die verkeerde stem. Dan is dit sy ding wat vir jou sê, want as jy vir die Here sê, hy's goed, sal hy vir jou, al is jy 'n stoute kind, gaan hy vir jou sê, jy's goed. Hy gaan vir jou sê, ek beloof vir julle, want hy weet, as jy vir hom sê, hy is goed, dan sê hy, jy is goed, hy's positief, hy praat live oor jou, dan weet hy, jy kan dit ontvang, wat jy met hom praat. Lord, U is so blessed, dan sê hy, jy is ook blessed. En dit bring jou op 'n plek waar Jesus constantly jou motivate en jou bless, want jy kuier by hom, jy praat met hom, jy mediteer op hom. Gister, toe sit ek sluit nou maar net af met hierdie gedeeltetjie. Gister toe sit ek net vinnig iemand op wat op YouTube praat, well known, wil nie name noem nie. En toe sê die persoon, hulle ken net iemand wat soos Jesus Christus was. Nie as ek is soos Jesus Christus nie. En nie as hierdie pastoor is soos Jesus Christus nie. Ek ken net iemand wat soos Jesus Christus was. Toe dink ek, shame. Dis terrible. Dis terrible om so. Want jy ken niemand nie. Wat laat jou dink, mense is soos Jesus of nie? Net liefde. En daar's baie mense wat liefde het. Hulle is lief vir God, hulle is lief vir mense. Ons kyk na hoeveel miracles partykeer ouens doen en hoeveel kennis hulle het. Man, julle moet musiek kyk na my revelation knowledge. En omdat ek 'n awesome baie revelation knowledge het, dink julle ek is soos Jesus nie? Julle moet kyk hoeveel liefde het ek aan God, hoeveel liefde het ek aan my medemense, hoeveel liefde het ek aan myself. Want dit is the bond of perfectness. It's Christ, it's love. Dit maak jou soos Jesus Christus, en daar's baie mense wat so loop. Maar daar's baie mense wat nie so loop nie. So gaan kuier by die Here. En want as jy by hom kuier, is dit die beste ding wat met jou gebly het. Jy is envied, jy is fortunate en jy is blessed. Want alles wat jy vir hom sê wanneer jy kuier met hom, gebeur met jou. Die skrifgedeelte is, as we behold the glory of the Lord as in a glass, you are changed from glory to glory. Alright. Wat beteken dit? Die ander woorde wat ek vir sê, as jy by die Here kuier, en jy sê vir hom, Here, jy is awesome. Dan sê hy, Martin, jy is awesome. Dankie, Here. Wat gebeur met my? Hy praat lewe oor my. So ek vertel hom hoe goed hy is. Dis hoekom die Here wil hê, worship my, prys my. Want as jy my prys en my worship, as jy by my kom kuier, dan verander jy.
Hy verander nie. Hy's gister, vandag tot in ewigheid is hy dieselfde, maar jy change omdat jy vir hom vertel hoe goed hy is. Want jy meditate aan wat? The law of the Lord, wat liefde is. Liefde teenoor hom, liefde teenoor die medemens. Dit is meditasie. Dit is kuier. Dit verander jou lewe. Ek glo julle sal gebless wees.